Goeiedag, kykers. Ons is bly om weer eens met u te ontmoet op hierdie program Godsdiens en die Koerante, wat uitsaai op die TV-stasie Homebase TV vanuit die Kaap. Homebase is 'n onafhanklike Christelike stasie wat jy ook kan kry deur middel van streaming of stroming. As jy intik daar op u selfoon of u rekenaar op die internet, jy tik in homebasetv.org. Op die selfoon gaan jy bo na die boonste regterkantste hoekie, druk daar, en dan gaan hy na waar hy speel, en dan kan jy na ons kyk daar 24 ure 'n dag. Of op die internet, die beste is 'n decodeerder wat direk op die TV speel, is die beste en mees voordelige. Wel, vandag het ons weer vir 𝗏𝐴𝐻 hier. Welkom 𝗏𝐴𝐻. Dankjewel. Bly jy kon dit weer by ons maak. Vandag is nogal bietjie beter sonnige weer deesdae, nee. Warm vandag ook. Ons is verby die groot reendae. Nee, hierdie winter het omtrent gereën hier in die Kaap. As jy mas van die ergste storms ooit, die paaie is verspoel, is nou nog nie herbou nie, die pad hierso na Kleinmond, langs die kus, sal eers Desember maand, sal moontlik een baan reg wees, maar hy is heeltemal berge af, al die klippe verspoel en van onder af, die paai is heeltemal vernietig daar. Ja, nee, dit is baie erg, ons was daar gewees, so tyd terug, dit is erg. Is dit pragtig. Nou, wat het jy vir ons om mee te begin vandag? Vanoggend begin ons met 'n interessante artikel. Dit sê hier, 'n man dok R180.000 op vir 'n eislike tattoo onder narkose. Nou, tattoo, R180.000. Ek moet hom sê, die eerste gedagte wat by my opgekom het toe ek dit gehoor het, is daai teks in Jesaja 55 vers 22 wat sê, maar hoekom spandeer jy geld vir iets wat nie brood is nie? Dit was net regtig vir my om te dink dat iemand hierdie hoeveelheid geld spandeer het vir iets wat eintlik geen voordeel inhou vir enige iemand nie. En dit sê so 'n ingewikkelde tattoo met haarfyn besonderhede wat 'n tatoeëerkunstenaar rondom 'n jaar en 'n half sou neem om te tatoeëer, is vir 'n Johannesburgse man binne enkele ure en teen 'n bedrag van R180.000 voltooi. Dit is te danke aan narkose en 'n span van 4 tatoeëerkunstenaars wat gelyk gewerk en gesorg het dat die eislike tattoo, wat dan is van smart van die maagd, 'n beeld op die hoofdeur van die Duomo di Milano kathedraal in Milaan, Italië, binne 7 uur klaar is. Wat vir my interessant was, is hy sê hierso, pratende van die ervaring, toe Jimmy bykom, was hy baie beïndruk met sy tattoo, sê Eis. Die emosie het hoog geloop. Hy was dadelik verlief op die tattoo en het almal vreeslik bedank. Kyk nou, dit is nou nie iets waaroor ek nou baie opgewonde sou geraak het nie, maar ja, dit is die realiteit van wat gebeur. En dis op sy rug, soos jy kan dit nie, of hy kan dit nie self sien nie, ander kan dit sien. Ja, hier is 'n beeld waar hulle besig is om die tatoeëer op te sit. Ja, en daar links is 'n prent daar nie, waar jy dit op sy rug sien daar. As 'n bietjie die mekaar, jy moet mooi kyk na wat alles daarop is, nie? Maar wat help dit, jy kan nie kaal rondloop dag en nag nie, of sonder 'n hemp nie. Jy het 'n hemp aan, ek het 'n hemp aan. Soos meeste van die tyd, wie kan dit sien? Wie kan al die geld se waarde sien daar? Ja, nee, wat jy sit meestal teen dit. So. Ja, maar wat sê die Bybel? Is daar iets in die Bybel oor tatoeëer? Wat is die Bybelse kommentaar daaroor? Wel, as ons kyk in Levitikus, daar's nie baie wat die Bybel sê oor dit nie, maar 'n gedeelte wat wel dit aanspreek, en dit het te doen met wat die Egiptenare gedoen het, en hulle het al afgestorwe Egiptenare gekry in die grafte, wat op hulle velle, omdat hulle, ek is nou nie seker van die behoorlike Afrikaans vir 'n mummy, wat sou mens dit noem, mummy, dis ook is dit maar 'n mummy. In die grafte het hulle gekry met die ink inskripsies in die vel in, en die Israeliete wat natuurlik in Egipteland was, het van hierdie tradisies saam met hulle gevat, en in Levitikus 19 vers 28 sê dit, julle mag ook terwille van 'n dooie geen snye in julle vlees maak nie, en geen ingeprikte tekening in julle vel maak nie. Ek is die Here. En dan verder wat dit sê oor hierdie tipe van ding, vind ons in Korintiërs. En as ons gaan na Korintiërs 3, en ons gaan kyk na vers 16. Dit sê, weet julle nie,
dat julle 'n tempel van God is en die gees van God in julle woon nie. As iemand die tempel van God skend, sal God hom skenk, want die tempel van God is heilig en dit is julle. So, 'n mens kan nie praat vir iemand anders nie. Vir my persoonlik ag ek die Bybelse opinie hier van meer waarde as my eie begeertes. So, omrede dit die leiding is, die Here wil graag ons liggame bewaar op die manier wat hy dit geskaap het. En ons praat hier vir die goeie deel daarvan. Ons praat nie daarvan as iemand miskien, ek weet daar's mense wat al vir my die vraag gerig het, nou wat nou as jy nou 'n protese moet kry? Is dit dan nou verkeerd? Dis dan nou nie hoe die Here jou gemaak het nie, is dit nou verkeerd? Ons praat nie van as iets fout is en jy kry hulp nie. Maar ons praat hier van dinge wat jy byvoeg tot jou liggaam, wat God nie daar geskaap het om mee te begin nie. Dinge wat net is vir spog, of vir self-image, daai tipe van ding. Ons verteenwoordig hom en ons liggame is 'n tempel vir Christus, vir die Heilige Gees. En dis hoekom dit belangrik is om dit te onthou wanneer jy besluit te maak omtrent jou liggaam. Ja, maar daar is ook 'n verskil tussen protese, iets wat fout regmaak, en doelbewus gaan in jou vel daarin doen nie. Dit is nie te gesond nie. En ja, vir sommige mense lyk dit nou na 'n baie snaakse vraag, maar daar's mense wat dit lees en dan wonder hulle oor dit. En hulle vra, okay, maar nou wat nou van dit? Kan ek byvoorbeeld, iemand het vir my gevra, is dit okay om insulien te gebruik? Want dit is dan nou iets wat gemaak word deur die mense, en ons praat hier van kunsmatige insulien, wat dan ingespuit word, mag ek dit in my liggaam inneem? Verstaan, so mense het hierdie vraag, mense wil weet. Ja, nee, goed. Baie dankie, is interessant. Ja, ek staan net in wonder, nou, wat help al die geld en niemand kan dit sien nie, behalwe as jy gaan swem of so iets. Ja. Dis nie baie baie goeie belegging nie. En dan nogtans, tot watter doel is dit nou regtig? Iemand sien dit op jou rug, wat dink hy van dit? Nou ja, en so baie geld. Ek het nou so 'n interessante ene, ook wat my bietjie getref het, en dit praat hierso van Anton Rupert, en dit praat hierso oor rekenmeesteropleiding, accountant training, né? Maar dat is 'n bietjie van 'n verhaal hier, so dit sê, the inspiring story of the late businessman, philanthropist and conservationist Anton Rupert is that of a boy from the Karoo who grew up during the Depression and struggled to raise enough money to study science at university. Hy was ook van daardie arm blankes wat, daar was geen geld hoegenaamd gewees nie, né? Rupert's Rembrandt Group became known around the world, owning brands such as Cartier, Dunhill, Rothmans, Montblanc. Within a few decades, the Rupert family dynasty was built, loved by some and hated by others. Authors of Anton Rupert, a biography, 𝗕𝗵𝗲𝐻𝐸 and 𝗕𝗿𝐻𝐸 wrote a telling line in their book. Soos hulle het 'n boekie geskryf oor Anton Rupert, en in daardie boek staan die lyntjie wat blykbaar Anton Rupert gesê het. You know, Mr. Erasmus, the best training school for an accountant is poverty. Poverty. Ja, ek hou nogal van daai gedagte. Dis baie waar. Dis miskien nie 'n lekker ding nie, maar dit is een van die voordele van so 'n ondervinding. Om swaar te kry, dit leer jou om met geld te werk en om te spaar en waarde te heg in wat jy wel het. So ek dink dis baie waar. Ja, nee, jy weet, ek het ook nie geld gehad om te studeer en ek moes ook maar baie hard werk en ek moes boeke koop of kolporteer. Jy weet, ons verkoop daar mediese boeke en Bybelstories, kinderverhale, al die tipe dinge. Ek was my ontsteld, ek het gewens ek het ryk ouers gehad wat my alles kon betaal. Maar eintlik was daar die boeke verkoop vir my 'n baie goeie opleiding. Ek het toe later heeltemal verander van wetenskap na besigheid. Groot invloed op my gehad daar. En ek kon nie praat nie. Ek onthou ek het eendag daar in 'n huis gesit en die boek verkoop en toe het my woorde opgeraak. En toe het ek net gesit en vir die vrou, kyk, ek het nie meer geweet wat om te sê nie. Soos my geleer hoe om te praat ook en te kommunikeer en kontak te teken, on sign on the bottom line, hulle moet teken, anders beteken niks, soos, dit het my baie geleer soos, ja. Dis goed wat jy andersins nie so ervaar het en geleer het nie. Ja, so, ja. En jy leer om jou pennies te tel en te kyk 2 keer te dink, en baie van die mense, ek weet,
Wie was die stigter hierso van die ander groot ketting winkel, daar Checkers, né? Hy het ook baie arm groot geword, ook in, ek dink aan Noord-Kaap het hy daar begin. En ook so met harde werk, wat hy weet wat hy vandaan kom, en hy vertel van die een latere vernoot wat hulle ingekry het, wat gekom het in die winkel, en net rondgekyk en nie geweet het, net die basics en die sy maatskappy bankrot maak, die ander maatskappy en sovoort, soos climbing the ranks van onder af stap vir stap kan baie beteken, nie? Soos dit help ook dat as jy wel met iemand in kontak kom, wat deur hierdie ondervinding gaan, dat jy weet hoe om simpatie te bewys. Want baie keer as mense net daai geld het van die begin af, dan kan hulle miskien die versoeking hê om te dink hulle is 'n bietjie Petrus die res van die samelewing, ongelukkig. En as hulle weet waar geld vandaan kom nie, dan spandeer hulle net so, want daar's nog, hulle weet, en as al spandeer hulle net daaronder van. Nou ja, was my interessant daar. Verder is die wêreld baie in die gesondheid in die laaste tyd. Soos ons ook gaan sien, hierdie spesifieke artikel sê, Mental Health Sags under COVID Conflict Climate Change. World Mental Health Day 2023, en dit is 'n trend wat ons gaan sien, dit kom herhaaldelik op, dit is gesondheidsdae, gesondheidsweke, gesondheidsgebeurtenisse. Hierdie spesifieke een sê, World Mental Health Day 2023, observed on Tuesday this week all over the world, could not have come at a more poignant time with the increased incidence of mental health converging into a perfect storm due to the manifold impacts over the past 3 years of global, regional and national events. En wat ek interessant geag het, is net toe hulle begin lys, wat alles gebeur het die laaste tyd. Goed wat hulle nou sê, bydra tot die samelewing se verstandelike gesondheidsprobleme. Hy sê hierso dat dinge wat bygedra het is loss of life and livelihood effects, the food and fuel supply chain disruptions caused by the Ukraine conflict, catastrophic climate-related events, natural disasters, and a stubborn global cost of living crisis. En dan is daar civil war, military coups, conflict terrorism, forced migration, population displacement, gender-based violence and ever-growing inequality metrics. So, die dinge wat aangaan die werk, as jy eintlik daarna kyk, dit is ongelooflik as jy vat hoeveel stryd daar is op die oomblik. En wat hulle sê is dat al hierdie dinge dra by tot mense se geestesgesondheid. En dan wil ek net nog hierdie een paragraaf ook byvoeg, dit sê, not surprisingly, the theme for Mental Health Day 2023 aimed at consolidating the message mental health is a universal human right in a world in which 1 in 8 people are living with mental health conditions, which can affect their physical health, their well-being, how they connect with others and their livelihoods. Dis vir my interessant, hulle sê, it is a universal human right, maar tog, dit is 'n reg wat jy nie by default verkry nie. Dit is iets wat gepaard gaan met 'n leefstyl. Baie belangrik. Nou, dis hoekom ons nou vandag bietjie meer gaan kyk na die mens, want ons glo God het die mens geskape. Ons is nie die produk van evolusie nie. En as 'n geskape wese van God, hy het jou fisies geskape, verstandelik met 'n verstand, jy moet kos kry, hoe affekteer al hierdie dinge, die mens, wat God se skepping is daar, en hierdie geestesgesondheid is 'n baie belangrike ding. As iemand sy been breek, verstaan ons, as iemand koorsig is, siek verstaan ons, maar ons verstaan nie altyd mental health, as iemand skizofrenies is, of is depressief, ons verstaan dit. Ons moet die dinge beter verstaan, sodat ons die mens kan verstaan, en geestelik gesonde mense kan wees. Nee, dit is 'n kondisie wat jy nie altyd kan sien nie, dit is nie onderbewussyn. Jy kan dit nie raak sien, jy kan ook altyd verstaan nie. Hier is nog ene wat daarbij aanpas, How creativity can solve burnout. Dan sê, a great way to commemorate Mental Health Month, waar jy gepraat, Mental Health Month, is by generating creative ideas and encouraging those around you to do the same. Kyk hier so wat sê Aristotle.
No great mind has existed without a touch of madness. My ma het altyd gesê, of was my pa gewees, altyd gesê, nee, there's method in your madness. As het doel dan. Dan sê, Oktober is Mental Health Month, so ons in die hele maand waar ons aan daardie onderwerp kan bestee. It is an important commemoration, given that more than 1 in 5 people around the world live with an ongoing mental health condition. 1 uit 5. Baie, ne? The numbers are worse if you look at short-term mental issues such as burnout. Nearly 4 in 10 employees worldwide have reported burnout in 2023, costing business nearly 20 trillion. Dis nie million of billion nie, is trillion. Maar dit is ongelooflike syfer daar, ne? Dan sê, mental health and creativity are very closely linked. On the one hand, society has long connected creative genius to mental unwellness, bipolar disorder, schizophrenia, and more. Jean-Claude Van Damme and here in South Africa, Bonnie Mbule and Nina Hasty comprise a short list of creative celebrities diagnosed with bipolar disorder. Clinical psychologist Kay Jamison says 38% of writers she studied have been treated for a mood disorder. Nearly 9 of 10 have experienced a type of mental state akin to mania. So, selfs die bekendes word daardeur geraak. Ja, en ten behalwe, ten spyte daarvan dat jy so probleem het, dan kan hulle nog baie suksesvol wees. So dit beteken nie, as jy bijvoorbeeld bipolar is jy hopeloos nie, jy kan nog baie goed doen, jy moet dit net hanteer onder beheer hou daar. Soos as ook vir almal. Dan gaan hy aan, the Malay extends to creative geniuses in non-arts fields too. John Nash, the mathematician featured in the movie A Beautiful Mind, was a paranoid schizophrenic. Charles Darwin had OCD, as did Nikola Tesla. Friedrich Nietzsche's career ended abruptly in a mental breakdown resulting from an extreme mood disorder. 𝗘𝗙𝐬𝐿 explains that neurodivergence is a powerful source of divergent thinking. The process of generating a profusion of ideas without filtering them, a key feature of successful brainstorming. For example, ADHD is a source of unique thinking, as is autism. The CEO of IKEA and JetBlue, and of course Elon Musk, are among the admitted geniuses with such conditions. Ja, hierdie Elon Musk is die rykste man in die wêreld, sê hulle, en hy is op die autisme spectrum. Soos jy kry dat verskillende grade van autisme, soos hy is autisties op daai spectrum dra, jy kry baie erge grade ook daar, soos, en kyk hoe hanteer dit. Nou as mens kyk na die heel bovenbysel, die foto's, daar heel links is Charles Darwin, 'n foto van hom, dan sê hy so, net onder die foto, mad scientist Charles Robert Darwin, 1892, is said to have obsessive compulsive disorder. Dis OCD, obsessive compulsive disorder. Dan rechts daar, up down, Kanye West, above Mariah Carey, Jean-Claude Van Damme, Bonnie Mbule, and Nina Hasty are some celebrities who have been diagnosed bipolar. Nou ja, dit is interessant, ne? Soos, jy kan nog baie suksesvol wees ten spyte van 'n mental illness, jy moet net reg kan hanteer. Nou, ons volgende artikel praat ook daarvan, dit gaan oor mense wat aan verskillende van hierdie siektes gelei het, en dan herstel het of besig is om te herstel, en dit sê hier so, loop daai stigma weg. 'n event om 'n einde te bring aan die stigma rondom verslawing en geestesgesondheid. So word die Recovery Walk beskryf waaraan talle mense die naweek deelgeneem het. Die jaarlikse event ter ondersteuning en viering van mense wat van verslawing en geestesgesondheid herstel, is nou die 9de keer gehou. So ja, mense kan sien so dat
daar is weer hoop, dat mense hoef nie op te gee wanneer hulle gediagnoseer word met kondisies soos dit nie. Ja, pragtig. Dan sê jy beriggie uit die oorseese koerant uit, hy sê, mental health is hit as we age. Half the population will have a mental health disorder by 75, a study has predicted. Soos ons moet voorbereid wees daar. Maar dan gaan hy aan, the most vulnerable years are 15 to 20. Jy is seker net verby 20 jaar oud, nee. Soos jy is nou uit daardie gevaartydperk nou vir 'n ruk, soos jy kan nou cope. Professor John McGrath of the University of Queensland Brain Institute said the most common problems were mood issues such as depression or anxiety and mental disorders differed by gender. The most common issues for women were depression, specific phobia, a disabling anxiety that interferes with daily life. Phobias is as jy bang is vir iets, nee? And post-traumatic stress. Mense with alcohol abuse, depression and specific phobia. Ja, daar is baie soorte phobias dat mens oplees, nee, wat als met jou kan probeer. Professor McGrath said the results underline the need to invest in basic neuroscience to understand why these disorders develop. Researchers used data from 150,000 people from the World Health Organization's World Mental Health Survey. Net soos ons griep kan kry, of verkoue kan kry, of ander siektes kan ons dit kry, ons moet daarvan bewus wees en voorbereid wees. Ons volgende artikel sê juist 'n bietjie oor die erns van die saak. Dit sê, teenage suicides and depression, a pandemic. A high number of teenage suicides in South Africa is a pandemic, warned clinical psychologist during Depression Awareness Month. So, dit het so erg geraak dat die mense sê dit is net soos 'n pandemie. En ek dink dis iets waarna 'n mens moet oplet, selfs in die mense se verskillende kerke, dat daai hulp vir daai mense beskikbaar is, as daar mense in die kerk is wat voel ek het hulp nodig, dat daar iemand is na wie hulle toe kan gaan. Further said that he saw that many of the teenagers who we are helping find it very difficult to express their feelings and emotions to their parents, which makes neurofeedback a great alternative, as they don't have to talk about what they are experiencing when we rebalance their brains. En dit beskryf maar net oor die tipe hulp wat hulle aanbied vir die mense. Maar ja, dit is 'n ernstige kondisie in die wêreld tans. Ja, jy het nou daar so gepraat, kyk hierso. Mental illness cost South Africa billions. Hierso is top 10 countries by suicide rate. Number of suicides per 100,000 people in 2021. En aardig Lesotho is die hoogste, 87 selfdood persone gevalle per 100,000. Dan Guyana met minder as die helfte daarvan, Swaziland, dan Kiribati, Suriname, Zimbabwe nommer 6, Suid-Afrika 7 op die lys, 23 persone per 100,000, Mozambique, Central African Republic, Russia, world average is 9 en ons is amper 3 keer soveel. Redelik hoog, ja. Ja, soos ons moenie nommer 1 of hoog wees nie. Dan sê dit, shame and stigma, as well as the lack of facilities of barriers healing, experts say. South Africa's economy suffers an estimated 61.2 billion rand in lost earnings annually due to mental illnesses such as depression and anxiety. But stigma is still preventing many people from accessing health care. On Tuesday, South Africa, the country joined others in commemorating World Mental Health Day. Dan gaan hy aan en hy praat hier so van the impact of COVID-19 and load shedding. The WHO says the COVID-19 pandemic had a significant impact on mental health globally, with reports of increased anxiety, depression, and other mental health problems. The pandemic disrupted many aspects of life, including economic activities, education, and social interactions.
These disruptions resulted in increased stress, anxiety, and depression, which contributed to the overall increase in mental health disorders. Ek dink om dit wys juist die belangrikheid daarvan, as al jou hoop in hierdie wêreld gevestig is, en hierdie wêreld begin vir jou uitmekaar uitval, dan gaan jy stres, jy gaan daai oorweldiging ervaar. Ek dink net dat wanneer 'n persoon sy hoop plaas op die hiernamaals, en hierdie lewe gaan hy deur, met die oog daarop, met ander woorde, wat hy doen in hierdie lewe, doen hy met die doel om die koninkryk van God op te bou, en hy lewe volgens die plan wat die Here daar gestel het. En ons praat nou van gesondheid, ons praat van hoe mense hulle werk bedryf, hoe hulle interpersoonlike verhoudings bedryf, dan vat dit soveel van daai onnodige stres weg. En ek dink dis hoekom die Here sê, kom na my toe, as jy vermoeid en belas is en ek sal jou rus gee. Ja. Die kerk kan 'n baie belangrike rol hier speel om geestesgesondheid op 'n goeie vlak te hou. Ons volgende artikel is 'n bietjie meer positief. Dit gaan daaroor mense wat op hulle ou dag nog stap oom. So dit sê, stap jou ouer jare gesond in. En dan is hier so 'n voorbeeld van 'n dame, haar naam is Mariana Nelson, word binnekort 80 en stap of draf nog elke weeksdag 5 km. Voltooi Saterdag 'n parkrun en probeer oor naweke 'n verdere 10 km inpas. So ek dink dit is 'n baie goeie gewoonte. Stap is een van die beste oefeninge wat mense kan doen. Veral ouer mense wat miskien soms sekere gebreklikhede of iets soos daai het. Stap is 'n baie goeie oefening. Ja. Nou sê 'n ander interessante invalshoek, nee, kyk. Foods that can affect your mental health. Nou weet al die kossoorte op aarde gemaak hierso. Die Here het gemaak, nee? En hy het gepaste kosse gemaak om ons fisies gesond te hou en ook verstandig. Nou sê hulle, foods can affect your mental health, nie net your physical health, your mental health as well. Die probleem is, sommige kere doen mense dinge wat die Here nooit bedoel het vir hulle nie. Hulle eet goed wat die Here nie bedoel het, moet eintlik kos wees nie, so. Dan kry jy probleme. Drink verkeerde goed, maar die Bybel het ons 'n hele reeks gesondheidsreëls, gesondheidswette in Levitikus om jou gesond te hou, wat jy nie moet eet nie. Dit sê so, it long been understood that eating helps us look and feel our best. What we're not always told is that good nutrition significantly affects our mental health too. You might be surprised to learn that the food we eat can actually have a big impact on our mood and mental health. We often focus on things like therapy and medication, but we don't always think about how diet plays a role in how we feel. Experts have found that eating a balanced diet is important for our mental well-being. Now said it, adding colorful fruits and vegetables to our meals not only gives us important nutrients, but it can also improve our mood. Nou is my interessant dat die Here al die kosse verskillende kleure geskep het, gemaak het, geskaap het, sodat ons kan kies 'n rooi tomatie, 'n geel perske ensovoorts, laat ons dit kan meng dan, nie, al sê maar alles was grys, al die kosse was grys. So baie vervelig gewees het. Baie vervelig, nee? Ja, maar weet, ek sou so ver gaan om te sê dat as mense se leefstyl net aangepas word, wat op hulle bord is, en hoe hulle oefening deur die week kry, dan sal 80% van verstandelike probleme ook ophou. Dit sal weggaan. Ja, dit is baie belangrik nou. Dit sê verder hierso, our diet can even affect the way our gut and brain communicate with each other. The billions of tiny organisms in our gut, the gut microbiota, play a role in our mental health. Eating foods with probiotics such as yogurt or sauerkraut, and foods with a lot of fiber like whole grains, can help keep our gut healthy and improve our mental well-being. Want weet, hierdie is die dinge wat ons al vir jare weet. Maar dit kom daarby, pas ons toe wat ons weet. Ek dink dit is dis waar die probleem lê. Ja. Dan gaan hy aan hierso en hy praat hierso, foods that can affect your mood.
Highly processed foods and those loaded with refined sugars can lead to rapid fluctuations in blood sugar levels. These spikes and crashes can result in mood swings, irritability, and even symptoms resembling anxiety and depression. Soos te veel suiker kan vir jou baie nadelig wees, te veel chocolate, te veel koeldrank vol suiker ensovoorts kan baie sleg vir jou wees. Caffeine and stimulants. While a morning cup of coffee can offer a temporary energy boost, excessive caffeine consumption can make you feel restless and jittery and can even exacerbate anxiety and panic disorders. So pas op wat te veel koffie dan, hè? Tot die mate wat jy gespike het, tot die mate gaan jy weer low hê, so... Ja. Dan sê trans fats, foods found in many fast foods, baked goods and fried items. Trans fats have been linked to an increased risk of depression and other related mental issues. Soos wat eet baie mense, die is net fast foods, hulle is so maklik, jy ry in by 'n Kentucky of McDonald's daar, en daar kry jy fast foods, maar dit is nie die gesonde basiese kosse wat die Here daar gemaak het nie. Dan sê dit ook, foods recommended by dietitians that support mental health, en hulle stel voor omega-3 fatty acids, antioxidant-rich foods and protein. Omtrent omega-3 fatty acids sê hulle, foods rich in omega-3 fatty acids, such as fatty fish, salmon mackerel for example, flax seeds and walnuts have been shown to reduce symptoms of depression and anxiety. And then under antioxidant-rich foods, they suggest that fruits and vegetables, especially those with vibrant colors, such as berries, spinach, and kale, are packed with antioxidants that protect brain cells from oxidative stress. En dan stel hulle ook voor omtrent proteïen, consuming adequate amounts of protein from sources like poultry, beans, and lentils ensures a steady supply of amino acids used by the brain to regulate mood and reduce stress. Dan gaan hy aan die relationship between a healthy diet and mental well-being cannot be understated. Ek glo nie mense besef die belangrikheid daarvan altyd nie. Jy is nie gefokus om hierdie gesonde groente, vrugte en basiskos te eet nie. South Africa's growing mental health challenges make it imperative for individuals to make informed dietary choices, said Naidu. By incorporating mood-boosting foods, dis nou 'n nuwe term, mood-boosting foods, kosse wat jou geestelike gesondheid versterk, and avoiding those that make harm mental health, we can take significant steps towards achieving a healthier mind and brighter future. While dietary changes alone may not be a panacea for mental health issues, they can certainly play a pivotal role in supporting overall well-being. Nou ja. Ja, wat jy eet is definitief belangrik, maar wat ook bydra is natuurlik die hoeveelheid wat jy eet en hoe dikwels jy eet. Want dit help ook as jy net een keer eet 'n dag en dis heel dag nie. Ek meen, dan kan jy nie verwag om goeie geestelike gesondheid te hê nie. Presies. Net daaronder is hierson nou extra friendly food. Dis nou weer 'n nuwe term. Extra friendly food. Please vegans and meat lovers with tasty, nutritious smoked brinjal. Dan is hierson nou 'n hele resep oor baba ganoes en brinjals ensovoorts. So daar's baie maniere om gesond te eet, laat jou geestesgesondheid kan beter wees. Hulle stel ook voor, hierdie kom uit die Cape Times uit, dit sê, exercise to improve your mood, cognitive function. En dan sê dit hierso, there is increasing evidence documenting the beneficial impact of physical activity on mental health, with studies examining the effects of both brief bouts of exercise and more extended periods of activity. Research shows us that fitness plays a big part in achieving the 6 elements of well-being, wat dan is improving your relationship with yourself and others, independent personal growth and development, as well as having a purpose and a dedicated goal. Engaging in regular exercise can have a positive influence on mental well-being, including mood, stress levels, cognitive function, and overall quality of life.
Maar om weer eens toe ek dit gelees het, jy kan nie help dink dat ons weet hierdie ding al baie lank al nie. En die wetenskaplike wêreld kom nou by en begin vir die mense sê, maar dis belangrik, hierdie goed is waar, pas dit toe in jou lewe. En ons weet dit al lank, ons sit op hierdie ding al vir baie lank, maar doen ons dit, pas ons dit toe en het ons die voordele van wat ons weet. Ek dink, dis seker hoekom die Here gesê het, as jy dit weet, salig is jy as jy dit doen. Ja, baie van die weet ons maar doen dit nie. Kyk nou hierdie ene, ons kyk spesifiek hierdie maand op al hierdie dae, daar is ons 'n health day, 'n garden day, mental health day, al die tipe dinge. Hier is ons nou, Bone and Joint Awareness Week. Ek het nog nooit geweet daar is so 'n weekly. 6 ways to improve bone health. Dan sê we often overlook the significance of our bones and joints until they start causing us trouble. Nou ek is nou op daardie stadium, my knie is starting to cause me trouble. En ook my bones en my joints, en ek het nooit gedink jou bones en jou joints is so belangrik nie tot nou. Nou ja. Whether it's a lengthy recovery from a broken bone or the persistent discomfort of conditions like arthritis, we quickly realized how crucial our bone and joint health is to our overall well-being. Ja, nee, ek moet eintlik gaan vir 'n knieoperasie, en toe die spesialist nou vir my wys jou knie, hoe hy gemaak is, al die dinge, en dink ek eers die Here het dit maar wonderlik daar geskaap, né? Definitief. Absoluut 'n wonderwerk. En jou voet is 'n wonderwerk, jou hand is 'n wonderwerk, jou oog is 'n wonderwerk, die mens is 'n wonderwerk, is 'n absolute wonderwerk. Soveel so dat die tegnologie wat ons ontwikkel nou, veral in die lyne van robotte en sovoorts, baseer hulle op die menslike anatomie. So, dit is baie interessant. Ja. Dan sê hulle, in honor of Bone and Joint Week, October 20 to 22, so ons is nou in die middel van Joint and Bone Week met hierdie opname, né? And World Osteoporosis Day on October 20. Ja, half my gesê ek het osteoarthritis. Nou dis nie dieselfde as rheumatoid arthritis nie. Is verskil, nou leer ek al die dinge, maar is 'n bietjie laat, nie? Fit Health compiled 6 habits you can incorporate into your life to improve your bone health. Number 1 is engage in regular exercise. Jy het nou net daarvan gepraat. Dan, number 2, eat anti-inflammatory foods. Dis 'n belangrike konsep daar, nie? Anti-inflammatory foods. Wat is op jou bord? Anti-inflammatory, of inflammatory, of inflammatory, of wat? Mens moet dink oor die dinge. Inflammation is a common cause of joint pain. Eating anti-inflammatory foods can alleviate discomfort in those prone to joint issues. Incorporate foods like garlic, onions, turmeric, we gaan turmeric koop weer, turmeric pille, and vitamin C-rich fruits such as oranges, limes, guavas, and red peppers into your diet. Kijk, die Here het vir ons gegee al die kosse presies om ons gesond te hou. Fatty fish like salmon and tuna are packed with omega-3 fatty acids, which act as lubricants within joint tissues, reducing inflammation and stiffness. Soos die kos is gemaak spesifiek om ons liggaam te diens en aan die gang te hou. Hulle sê ook, prioritize protein intake. Protein is not only essential for muscle development, but also constitutes about 50% of your bone structure. A protein-rich diet, whether from animal or plant-based sources, aids in bone renewal and strengthening. Research indicates that low protein intake reduces calcium absorption and affects the formation of new bone tissue. So dit is interessant, die een ding affekteer die ander ene. Ja, nee. Plant-based diet, ek probeer so ver as moontlik op 'n plant-based diet te wees. Dan sê, avoid calcium depleting foods. Nou hier is ook 'n ding wat ons moet kyk. Wat is op jou bord daar? Is dit anti-inflammatory of calcium depleting? Wat eet 'n mens? Besides protein deficiency, certain foods and lifestyle habits deplete calcium stores in the body. Excessive salt,
sugar, ons nou nog gepraat van suiker, né? Salt, sugar, caffeine, refined carbohydrates, and alcohol consumption can all contribute to calcium loss. Smoking can also leach vital nutrients like calcium from your bones. Ek hoop almal weet al dat rook is uiters nadelig vir 'n mens, en drank net so. Hulle sê, address pain immediately. Pain is your body's way of signaling misalignment, especially concerning joints. While non-steroidal and inflammatory drugs can provide temporary relief, they do not address the underlying cause. A physiotherapist or chiropractor can help identify the root issue and provide appropriate treatment. Some medical aid plans offer comprehensive rehabilitation programs for back and neck pain, supported by scientific studies showing the effectiveness of exercise in reducing pain and restoring function. So weer eens die belangrikheid van oefening om te help om te herstel. Ja, en aandag te gee aan pyn in die reggestel. Dan eindig af hierop. Prioritize quality sleep. Dis iets wat baie mense nie altyd na kyk nie, hulle werk dag en nag. Adequate sleep offers numerous benefits, including improved bone health. Ja. Maar dis jou liggaam se tyd om te herstel. As jy nie hersteltyd het nie, breek jy net af heeltyd. En dis nie net slaap nie, dit is die hoeveel keer in die nag word 'n mens wakker. Draai jy rond, het jy swak slaap, jy moet goeie slaap hê. During sleep, bone tissue regenerates. Ja, daardie een pil wat ek gebruik, 'n natuurlike pilsel moet jy in die aand drink, daar, sodat dit jou beenderre weer kan help groei en versterk. Dis ook mens in die aand, nee, want dit is wanneer jou bene herstel. Conversely, chronic sleep deprivation, as insomnia, has been linked to an increased risk of osteoporosis. Mense wat nie genoeg slaap kry nie, kan baie meer osteoporose kry. Having a consistent sleep schedule, avoiding stimulant activities and screens before bed, and cutting down on stimulants like caffeine can contribute to the better sleep quality. Improving bone and joint health is not just about preventing injuries in the short term. It's an investment in your overall longevity and a higher quality of life. Ek wil net iets sê hier oor die tweede laaste paragraaf. Dit is iets wat baie belangrik is. Veral mense wat verstandelike werk doen, as hulle harde breinwerk doen of leeswerk net voor slaaptyd, die kanse is hulle slaap gaan versteur wees, hulle gaan sukkel om aan die slaap te raak, en dit is as gevolg van die bloed wat skielik na die breinarea toe geroep word. So met al hierdie groter volume bloed in die brein, sukkel jou liggaam om oor te gaan in daai slaapstaat in. So dit is maar net iets interessant ook. Ja. Baie belangrik daai. Dan is hier 'n artikel, Bones and Joint Week, the importance of nutrients for bone health. This World Bone and Joint Week, it is crucial to raise awareness about the importance of proper nutrition for bone health. While supplements may have their place in certain cases, a well-rounded diet filled with nutrient-dense foods is the foundation for strong and healthy bones. When it comes to bone health, several key nutrients play a vital role, including calcium, vitamin D, protein, magnesium, phosphorus, and potassium. Dit is weer eens, is dit jou dieet wat bepaal hoe jou bene lyk op die eind van die dag. Dan gaan hy aan, by maintaining a healthy diet. Nou kyk nou hierson, né? Filled with fruits, vrugte wat die Here gemaak het, is natuurlik daar. Vegetables, ons kan dit nie maak, ons kan net selfs plant, en legumes is al jou boontjies ensovoorts, nuts, seeds and lean proteins, you can ensure that your bones stay strong and functional. Dan is nummer 1, calcium. Calcium is one of the main building blocks of bone structure. It not only supports bone health, but also plays a crucial role in cell, muscle, heart, and nerve function. When calcium levels in the bloodstream are low, the body turns to its reserves in the bones, leading to bone thinning and weakening. To meet the
recommended daily allowance of calcium. Individuals aged 50 or older should aim at 1200 milligrams a day for women and 1000 to 1200 for men, according to Harvard Health. Die volgende onderwerp wat leer is calcium fortified foods. There are various dietary sources of calcium to choose from, including dairy products like milk, cheese, and yogurt, as well as nuts, seeds, beans, soy, certain vegetables such as leafy greens, rhubarb, artichoke, and squash, fruits, and seafood. For example, a handful of almonds or a serving of certain greens like kale, spinach, or broccoli can provide around 300 milligrams of calcium. Aan die begin hierso dan noem hulle melk, kaas en yoghurt. Dis 'n baie kontroversiële onderwerp in die wetenskap, want daar is sommige wetenskaplikes wat sê dat eintlik deur die kalsium van melk en daardie tipe produkte te kry, ontneem dit jou liggaam eintlik van kalsium, want vir jou liggaam om van daai suur ontslae te raak, wat deur die melk ingeneem word, onttrek hy die kalsium uit jou bene uit. So daai spesifiek een is 'n bietjie kontroversieel, maar ek dink die ander bronne wat hulle hier noem, soos die amandels is 'n baie goeie bron van kalsium. Ja, maar onthou net, melk is baie goed vir babas. En koeimelk is baie goed vir koeibabas. Maar koeimelk is nie goed vir volwasse mense nie, of vir mense nie. Die moedersmelk en koeimelk is twee verskillende melke. Hierdie professor Walter Vaat, jy het seker na sy video's gekyk, nie? Hy is baie sterk hoor. Toe hy by die Universiteit Wes-Kaap was, het hy baie navorsing gedoen daar, die rol van melk. Dit gee jou sien, as ek drink min melk, ek gebruik sojamelk, wat jy meng met water. Jy moet net, as jy dit sterk genoeg maak, is dit baie lekker. Gooi sommer 'n piesang by en meng dit alles saam daar. Vreeslik lekker, ja. Soos ek weet, wat ons lief is om te gebruik is coconutmelk. Partykeer vir party mense is hy 'n bietjie sterk, ek meen jy kan 'n bietjie verdun, maar gewoonlik gebruik jy net nie so baie van dit nie, maar dit is ook baie lekker. Soos daar's beter maniere, soos wees net 'n bietjie versigtig met party van die dinge, soos jy heeltemal korrek uitdruk daar, né? Vitamin D. Another critical nutrient for bone health is vitamin D. It aids in the absorption of calcium from the gut into the bloodstream and helps regulate blood levels of calcium and phosphorus, which are essential for building strong bones. Food sources include salmon, sardines, tuna, egg yolk, mushroom, soy milk. Kera, daar's my soy milk, né? Oats and beef liver. Nou, ek bly maar 'n bietjie weg van beef liver af. En natuurlik, kom in die son partykeer. Jy moet nie net in die, jy kan jou sleg verbrand nie, maar te min son is net so verkeerd. Jy kan vitamin D daar bekry, maar baie mense, hulle toets jou bloed, dan jy vitamin D tekort. Verbasing daar, né? Dan praat hulle van zinc fortified foods. Zinc found in shellfish, beef, pork, beans, yogurt, and whole grains is a nutrient that plays a role in maintaining strong bones. Dan het hulle ook vitamin B12, obtained from sources like meat, fish, eggs, and dairy products. This is also important for bone health. Ja, dan eindig hulle af hierso, the risk associated with inadequate nutrient intake. The Journal of Nutrition highlights that inadequate calcium, vitamin D, and other nutrients can weaken bones and increase the risk of osteoporosis. En daar is baie moeilik om te verander, om te draai, soos 'n mens moet korrek eet daar. This condition makes bones brittle and more susceptible to fractures, even from minor faults or accidents. Moreover, insufficient nutrient intake can slow down the healing process of bone fractures, as calcium, vitamin D, and protein are essential for proper bone healing and regeneration. Nou ja, ek hoop ons kykers neem ernstig kennis van daardie dieet riglyne daar. Nou het ek hierso interessante berig van 'n dame wat ek aanvaar baie goed geëet het, goed geoefen het, gesond geleef het, want sy het geleef tot 104 jaar oud. Sure. Nou sê hulle, 104-year-old Chicago woman dies days after making a skydive that could put her in the record books. Van die lustige vrou
wat op 104 dag ouderdom vir 'n vryval uit die vliegtuig gespring het, is dood kort nadat sy die lewenssyndroom bewaar het. Wel, as jy uit 'n vliegtuig spring, jy weet, jy val hard ensovoorts, so sy moes baie gesond gewees en aan ander oorsake dood, maar in elk geval, soos alle sterkte vir hierdie dame se gesondheid, soos dit is 'n voorbeeld. Nou ja, ek gaan kyk of ek haar rekord daar kan verbeter, in elk geval. Dan is hier 'n artikel, dit praat oor die Mediterrane dieet. En dit sê food, why the Mediterranean diet has stood the test of time. Dan sê hulle, the Mediterranean diet has gained recognition worldwide for its numerous health benefits and its ability to promote longevity. En die beskrywing wat hulle gee daarvan is dat hierdie is 'n dieet wat deur tradisionele maniere van dieete beïnvloed is. En dit is 'n meer grotendeels plantgebaseerde dieet wat rondom die Mediterrane See geleë is. En dan sê hulle hier, it looks at the consumption of plant-based foods including fruits, vegetables, whole grains, legumes, nuts and seeds. Olive oil is the primary source of fat and moderate amount of fish. Numerous studies have highlighted the health benefits of the Mediterranean diet. En weer eens, selfs met die olyfolie as jou bron van olie, dis dinge wat ons lankal weet. En ek dink net weer eens, die wêreld kom uit en besef uiteindelik dat dit is die beste weg om vorentoe te gaan met gesondheid. En jou plant-based diet is eintlik die dieet, dis wat jy in die tuin van Eden geëet het. Al daardie neute, vrugte, groente ensovoorts. Hier is nou nog 'n berigie in 'n tydskrif net. You are what you eat. En daaroor kyk wat ons eet daar. En dit is baie, baie belangrik om korrek te eet. Hier is ook 'n berig wat sê dat chronic diseases are on the rise, warns Stats SA. En dit sê daar dat in die onlangse tyd het die sterftes as gevolg van chronic conditions gereis met tot 58,7% oor die laaste 20 jaar. Kyk. Nou, hierso is nou 'n verwante onderwerp en dit is tuindag. En hier sprent ek met mense met hulle pragtige tuine daar. En hulle sê, dis oral net plante op tuindag. Die vreugde van tuinmakers gister wyd op tuindag vier. Die tuindagbeweging is nou 8 jaar oud en moedig mense aan om die dag in hulle tuine deur te bring. Die tuine deurbring en plante te plant, kos te plant ensovoorts. En dan sê die so sedert 2016 word dit deur baie bekende persone ondersteun daar. Nou ja, so dit is nou nog 'n baie belangrike ding. Hier is 'n artikel wat ek baie interessant gevind het. En die titel hier is Step Outside and Enjoy Exploring Nature or Take It Easy This Garden Day. En hulle begin deur te sê, encourage your children to spend time outdoors to celebrate Garden Day on Sunday. This is a day for South Africans to relax and enjoy their gardens with their children. En die rede hoekom ek dit so interessant gevind het, is want ek weet nie het oom al die boek gelees, Die Helende Hand. Dis 'n baie insiggewende boek, en in daai boek praat dit oor die voordele wat natuurlewe inhou vir ons as mense in ons daaglikse lewe, om in kontak te kom met die natuur, en jou kinders saam te vat, en die lesse wat God in sy woord gegee het oor die natuur, met hulle te deel daar waar hulle dit kan sien. En een van die dinge wat vir my interessant is dit sê dat sonskyn en vars lig en oefening is God se eie gesondheidsmiddele. En ek dink dit is net iets waarop die huidige samelewing nou maar eers begin optel, regtig. Ja. Hier is nou 'n prent, pragtige blomkransies vir vroulike tuindag. Kyk, jy praat van die kinders daar. Almal kinders hier, kyk hoe interessant is dit daar. Elke ouer met kinders moet tuindag iets spesiaals maak vir die kinders en hulle hoeftooisels vol blomme maak. Dan is die ene oor
groen en goud vir tuindag, en dit sê skalk besydenhout pronk in groen en goud vir tuindag. En jy kan hom sien hierso met sy komieklike kopuitrusting en gesigsuitdrukkings daarso. Maak hoedens uit blomme. Marshall Hopkins wys aan ondersteuning vir tuindag, so selfs bekendes vier ook hierdie dag, en dit sê hierso die komediant skalk besydenhout pronk kompleet in 'n blomkroon en springboktrui op sosiale media om Suid-Afrikaners aan te moedig om alles wat groen en goud is te vier in aanloop tot tuindag Sondag. Ja, groen en goud, daar is nou 'n nuwe betekenis. Groen kan ook beteken jou tuin. Hier is nou nog 'n berig uit die Mail and Guardian. Dit sê, gardens grow mental health. Gardens grow mental health. Tuine bevorder jou geestelike gesondheid. Working with nature reduces depression and anxiety, giving patients a sense of purpose and speeding up recovery. En hier is nou 'n hele berig oor 𝗕𝗕𝗏𝐿 Hospitaal, waar die spesialiste en dokters die mense laat tuine plant, na tuine omsien en kos groei ensovoorts. En hulle wys op, hierdie is 'n psigiatriese hospitaal. En hulle bespreek hierso die geweldige positiewe effek wat hierdie tuine het op hulle pasiënte om daar betrokke te raak, te oefen, te kniel, op te staan en te sien hoe die goed groei op hulle verstandelike, geestelike gesondheid. Baie belangrik. Daai dink ek is 'n verskriklike goeie manier om dit te hanteer. En hierso is 'n berig wat oor dieselfde praat. Dit is 'n vrou wat 'n ongeluk gehad het, en dit sê so, tuinmaak kan jou heel maak. Wêreld Geestesgesondheidsdag is onlangs op 10 Oktober gevier en vandag is tuindag. Nou hierdie dame, Laura Flint, 29, was 'n finalejaars student aan die Universiteit van Kaapstad toe sy in 2018 in 'n frats perdry ongeluk betrokke was. Haar brein beseer het en in die hospitaal se intense sorgeenheid beland het. Haar lewe hierna sou nooit weer soos voorheen wees nie, want die nagevolge van daardie ongeluk was aanvalle, angstigheid, dubbelvisie en korttermyn geheueverlies. So dit is 'n verskriklike kondisie om te hê net van 'n ongeluk. Hierdie tragedie sou dalk iemand anders erg gekneeld het, maar toe ontdek Laura wat 'n produkontwikkelaar vir die betalingsapp 𝗷𝐾 is, 'n passie en liefde vir tuinmaak. Dit het haar reddingsboei geword en op die pad van herstel gelei. En dit is baie soos die vorige, dat vir mense wat aan siektes ly, of dit verstandelike siektes is, of fisiese ongelukke wat hulle deurgemaak het, die natuurlewe bied vir baie daai herstel wat hulle nodig het. Ek meen, baie mense, hulle werk binne kantoor heel dag, en daai 4 mure, dit laat jou later heel depressief voel. Ja. En om net bietjie buiten toe gaan in die natuur, in die sonskyn vaslig, jy het niks gedoen nie, jy het niks gedrink nie, maar jy kan sê, ek voel klaar beter. Ja, dan die volgende berig wat ek hierso het, dit sê, fight hunger together and leave no one behind, this World Food Day. Dan sê, tomorrow is the United Nations World Food Day. Dis ook in Oktober. Ek lees geweet as so 'n dag nie. So baie verskillende dae hier, né? This year's theme, water is life, water is food, leave no one behind, underscores the vital role water plays in the production of food. Dan praat hier so 'n hele brug oor die belangrikheid van Food Day en hoekom almal betrokke moet raak. Ook oor Woolworths, hoe laat Woolworths mense bemoedig, klein skaalboerderye bemoedig om kos te plant wat hulle kan gebruik en verkoop. World Food Day, baie belangrik. Ja, dan is hierso nog een, hierso is National Nutrition Week. En dan is hier ook World Food Day. Only the rich can afford to eat healthy foods these days. Is dit waarom? Nee, jou geprosesseerde kos is duurder as jou, gaan kyk maar by hierdie winkels, as jou appels, jou piesangs, jou wortels, jou groente, soos, dit is nie noodwendig waar nie. Jou geprosesseerde kosse werk baie duurder uit op die eind van die dag. Dis reg, en die kos wat jy self maak is ook goedkoper. Nou sien so ene wat ek moes 'n paar keer na kyk, hulle sê, hierso kyk, sober curious,
the benefits of taking a break from alcohol. Now, Sylvia, have you ever wondered what it would be like to take a break from alcohol? Perhaps you heard of the rising trend of being sober curious and participating in initiatives like Dry January. Nou, ons is lang al verby Januarie, ons het in Januarie gepraat oor Dry January. Sober curious is, as jy nou dink ek, as jy nou nie dronk is, nie al die interessante dinge, maar wat hulle sê, so kyk hierso, participating in an October, nie Oktober nie, ons is nou Oktober, maar sê participating in October, you are sober in October, campaign can be incredibly beneficial for your health. Here are some advantages. Nou ja, gelukkig... Hopelijk bly die mense nigter. Ja, en my ouers my geleer om nooit te drink nie, so ek kan nie daai probleem nie, maar vir mense wat wel drink, hierdie is baie belangrik nie, hierdie maand October. Kry 'n Dry January en 'n October en look at the sober curious, hoe interessant die lewe word as jy nie drink nie. Maar nou weet ook, daar sommige mense wat sê, jy moet so bietjie drink. Het is gezond om net so bietjie te drink. Maar dit is die bemarkingsmaatskappye van al die drankhandelaars. Ek het hierdie artikel nogal interessant gevind. Nou, die titel hier is Booze ups men's risk of high blood pressure. En dit gaan daaroor dat deur te drink kan dit mans se bloeddruk verhoog. Ja. Maar dan die een deel wat ek interessant gevind het sê, now experts are recommending that people who do not drink already should not start, and that drinking alcohol in any form to gain potential health benefits is not advisable. Ja. So selfs daai bietjie sê die wetenskap nou, dit is nie moet werk nie. Nee, glad nie. Okay, nou is so meer in hospitale oor drank en dwelms. Drank en dwelms wat na die COVID-19 inperking weer vrylik beskikbaar is, het beserings weens motorongelukke en interpersoonlike geweld weer die hoogte laat inskiet, sê Dr. 𝗕𝗏𝗏, minister van Gesondheid. Ons ongevalle afdelings, operasietheaters, waakeenhede word oorval met hierdie pasiënte. Dronk bestuurders, dronk mense, hou op met drink mense, dan sal die wêreld 100 keer beter wees. Ja, dit is baie onnodige gevalle wat hulle moet hanteer as gevolg van dit. Ja. Dan 'n ander interessante artikel wat ons gesien het, is dat die premier van Engeland, Sunak, eis rookvrye generasie oom. Die Britse premier Rishi Sunak het gister in die parlement voorstelle gemaak om jong mense in die land te verbied om sigarette te koop. Die voorstelle, indien dit aanvaar word, sal Brittanje die eerste land in Europa maak wat sigaretverkope aan jong mense verbied. Maar hy het 'n baie interessante plan. So wat hy wil maak is, hy wil ook sien dat die wettige ouderdom waarop mense kan rook elke jaar verhoog moet word. Dit alles is om te verseker dat die jonger generasie rookvry bly. Met ander woorde, as jy nou 17 jaar oud is en jy kan begin rook op 18, maar in die ouderdom wat jy moet wees is 18, maar volgende jaar verjaar jy eers, volgende jaar is jy ouderdom 19, en die jaar daarna 20, so op die einde van die dag gaan jy deur jou hele lewe, jy gaan nie rook nie. So of dit sal gebeur, sal ons maar sien. As hulle baie gesonder wees. Maar oombads, baie mense wat nou nie rook nie, maar hulle vape nou wel. Nou, hier is 'n artikel oor die vaping, en die titel sê, Probe to determine long-term health effects of vaping. Electronic cigarettes, also known as vapes or e-cigarettes, have become popular since they were first developed in the early 2000s. There has been little research into the long-term health effects of vaping, and the common narrative is that they are safer than smoking tobacco cigarettes. This may be about to change, the Manchester Metropolitan University in the UK said earlier this month that it will be conducting an 18-month study in the long-term impact of vaping on health. Vapes works by heating a liquid that usually contains nicotine, flavorings and other chemicals that produce aerosol. En natuurlijk, dit is dan nou wat hulle inasem op die eind van die dag. Wat ek interessant gevind het oor dit, is dat ja, die mense begin die vrae vra en hulle begin sien die negatiewe effekte en jy kan dit inasem, maar jy gaan dit nie ruik nie want dit is 'n aerosol. Maar
daar's 'n interessante program wat ek gesien het van 'n dokter wat hy werk by ek is nie seker wat in Afrikaans is nie, maar die Engels is 'n anatomy lab, so dit is hulle werk met kadavers en nadoodse ondersoeke en daai tipe van ding. En wat hulle gevind het, is dat mense wat vape, kom hospitaal toe, dan het hulle koors, party van hulle hoes bloed op, dan het hulle koue koors, of hulle het pneumonia simptome, allerhande goed soos dit, maar dan as hulle toets vir enige patogene, dan kry hulle geen simptome van 'n virus, geen bewyse van 'n virus, of van 'n bakterie of enige iets nie, maar hulle het al die simptome daarvan, en wat hulle agtergekom het, is dat die vaping veroorsaak 'n inflammasie van die longe, sodat jy kan simptome van 'n siekte hê, sonder dat jy enige bakterie of iets het. So dit was net vir my baie interessant geweest. So dit is eintlik baie skadelik, maar dis wat ons almal verwag het, dat dit is, hulle dink dit is minder skadelik, maar hy het op 'n ander manier baie skade. Jonge vriend, kyk na die horlosie. Ons is al oor 'n uur al. Geagte kykers, baie dankie. Ons hoop hierdie versterk u gesondheid, versterk u getroue in die Here. Gaan kerk toe, maak vriende daar, wees geestesgesond, wees fisies gesond. Die Here wil ons hê op gesonde mense op aarde hier tot sy wederkoms. Mooi bly, totsiens. Mag julle 'n baie lekker dag verder hê en dankie dat julle ingeskakel het. Totsiens.